Hallo al die beremaatjies. Vandag gaan ons gesels oor net so interessante insek, maar een vir wie ons baie keer 'n bietjie bang is, en dis die bytjie. Kyk net daar. Julle kan sien, hè? Kyk sy vlerkies. Sy lyfie wat in drie gedeele, sy ses pote, sy voelertjies, sy groot oogies. Alles wat vir ons sê dat hy tog ook 'n insek is. Daar is ook soorte verskillende bye. Kom ons kyk bietjie. Die heel eerste by is die mannetjiesby. Hy het nie 'n angeltjie wat hy mee kan steek nie. Hy bly altyd naby die korf om sy werkie daar te doen. Die pragtige een in die middel wat sy lyfie bietjie groter is, is die koninghingby. Al werkie wat sy het is om eiertjies te lê die hele dag. En dan die ou regterkantste eenetjie, daai ou klein werkersby. Ooh, hy het baie werk. Hulle die angeltjie, maar hy gebruik die angeltjie net as hy skrik of as hy voel iemand wil hom dalk seermaak. Hy sal nie net sommer steek nie, dis net as hy dink hy's in gevaar. Maar hulle kan verskriklik baie ver vlieg. En dan as hulle ergens sien hier's baie blomme, dan vlieg hulle al die pad terug na die korf toe en gaan vertel vir hulle maatjies waar is daar lekker nektar en waar is daar lekker stuifmeel. So hulle werk is om stuifmeel en nektar na die korf toe te bring en om heuning te maak en te sorg dat daar altyd kos is. Nou kom ons kyk hoe lyk hulle lewensiklus. Daar nommer 1 is dit die koninghingby wat die eiertjie lê. En dan is dat 'n klein larwe by nommer 2. Dan word die larwe bietjie groter. Dan kry jy die papie by nommer 4 en daar by nommer 5 klim die volwasse bytjie uit. Kom ons kyk 'n bietjie wat gaan by die korf aan. Kyk net hoe lyk die korf. Julle het ook al 'n korf van naby gesien. Nou daai groot by wat daar in die middel lê, dis die koninghinby. Sy's groter as die ander en dis waar sy die hele dag is en daar's die werkerbytjies en die ander bytjies besig om haar net te bederf en om vir haar kossies te bring. Die bye se blyplek is mos die korf. Maar hoe maak bye heuning? Ons weet mos nou hulle vlieg na die blommetjies toe. So met hulle lang tongetjie suig hulle die nektar op uit die blom. As hulle so in die blommetjie klim, dan sit die stuifmeel van die blommetjie ook aan hulle lyfies vas. Nou vlieg hulle na die korf toe. As hulle by die korf kom, dan stoot hulle nou daai nektar wat hulle opgesuig het, stoot hulle half weer uit hulle tongetjie uit, binne in een van daai blokkies. En die stuifmeel word ook afgeskit. En dan klap hulle vlerkies verskriklik vinnig om die heuning dan droog te kry. Net soos as jy jou hande vinnig voor jou gesiggie waai en jy voel die wind. Net so maak hulle met hulle vlerkies. Hulle klap hom verskriklik vinnig en dit maak dan dat hulle die heuning lekker droog maak. En daai vinnige geklap van die vlerkies is ook die geluidjie wat ons hoor as ons hoor zoom. Dis eintlik maar net die vlerkies wat hulle bitter vinnig klap. Nou kom ons kyk, ons weet nou van heuning. En daar's die heuning wat jy op jou broodjie kan sit,
of mama kan kossies met dit maak, maar daar word ook baie ander dinge van dit gemaak. Party mense maak lekker selfies daarvan, jy kan kersen maak wat lekker ruik, jy kan vir jou bietjie lip ice maak, daar seep wat gemaak is, so hening is nie net vir eet nie, dit is ook vir baie ander dinge. Nou goed, ek hoop julle het hierdie van die bij sommer baie geniet.